goeie dag en baie welkom aan elkeen van julle by vandag se huiskerk. Genadebrood is lewensonderhoud wat een mens uit barmhartigheid ontvang, sonder om iets daarvoor te doen. En die week se stuk genadebrood is om te sien dat hoop in 'n krisis is die genadebrood wat God vir ons wil kom aanbied. Ons luister daarna wanneer ons dit ook in Johannes 6 vanuit Jesus se eie mond hoor, wanneer hy sê, dit verseker ek julle, julle soek my, nie omdat julle die wondertekens gesien het nie, maar omdat julle van die brood geëet het en versadig geword het, julle moet nie werk vir voedsel wat vergaan nie, maar vir voedsel wat nie vergaan nie en wat die ewige lewe gee. Dit sal die seun van die mens vir julle gee. In hierdie vertelling is dit Lukas self wat aan die woord is. Hy is self in hierdie gebeure wat hier afspeel. En wat vir my ongelooflik is, is dat kenners sê dat hierdie die verhaal is van iemand wat 'n ooggetuie was, omdat die fijnste besonderheid, nie net van die storm nie, maar ook van die omstandighede waarin die skeep moes vaar, hier gedetailleer word. Egypte was die broodmandjie van die Mediterrane wêreld, en hier waar Paulus en sy reisgenote op 'n skip is, is hulle op pad terug vanaf Egypte met 'n groot vragkoring. Maar Paulus is nie hier net 'n gewone reisiger nie, hy is 'n gevangene. En in hierdie verhaal sien ons dan, dat wanneer Lukas self vertel in Handelinge, dat die storm met ons skip heen en weer en op die see geslinger. Die volgende dag is die vrag in die see gegooi om die skip ligter te maak. En die dag daarna moes almal aan boord hand bysit om die skip se toerusting ook in die see te gooi. Daar lank kon ons glad nie die son of die sterre sien nie, omdat die storm net nie wou bedaar nie. Het ons later alle hoop laat vaar dat ons gered sou word. Die bemanning doen wat enigiemand sal doen. Hulle gooi alles wat hulle kan oorboord, maar niks help nie. En daarom sê Lukas in vers 20, hulle het alle hoop laat vaar dat hulle gered sou kan word. Hulle is 14 dae en 14 nagte in die storm. Enigiemand sal dink dat hulle sterf. Hulle sien nie die son, die maan of die sterre nie. Mens kan dink dat hulle op 'n moed verloor vlakte hier sit. Dis nie die eerste keer dat Paulus in so 'n storm beland nie. By 'n ander geleentheid skryf hy oor sy swaar kry, dat het ver bo hulle kragte gegaan het, sodat hulle selfs die hoop het om te bly lewe laat vaar het. Maar dan voeg hy by, dit het gebeur sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God, skryf Paulus in 2 Korintiërs 1 vers 8 tot 9. Dit sien ons ook in hierdie storm, dieselfde moedeloosheid en dieselfde hooploosheid. Maar iets in Paulus se situasie is 'n bietjie anders as die ander passasiers van hierdie boot. Iemand skryf dat wanneer jy dink oor storms, is jy een van drie goed. Of jy is op pad 'n storm in, of jy is in die storm, of jy is op pad uit 'n storm uit. Hier vind ons Paulus in die middel van 'n storm. Hy het nie 'n kansel nie. Maar in hierdie ruwe storm staan hy op as die prediker en as die kaptein van die skip. En dit, terwyl alles om hom gebeur, sien ons hoe Paulus die kragtigste boodskap van hoop bring vir mense. Hoekom? Omdat Paulus op God vertrou en ook op die God wat vir hom 'n belofte gegee het, dat hy aan die ander kant van hierdie skip sal uitkom, dat hy nie sal vergaan nie. En daarom kan Paulus vir hulle hoop en moed kom aanbied. Hy sê vir hulle in vers 25, daarom hou moed manne, ek vertrou op God dat alles net so sal gebeur soos wat hy vir my gesê het. Ek wil dit vir julle bietjie anders lees uit die boodskap vertaling wat sê, ek verseker julle, niemand aan boord sal iets oorkom nie, net die skip sal vergaan. Gisteraand het 'n engel van die God wat ek dien, aan my verskyn en gesê, moenie bang wees nie, Paulus, jy moet nog voor die keiser verskyn. Daarom sal God sorg dat jy lewend daar aankom. God het ook besluit om die lewe van almal saam met jou op die skip te spaar. Hou daarom moed, vriende, sê Paulus. Ek glo dat alles presies net so sal gebeur soos God gesê het. Ons gaan binnekort op 'n eilandstrand.
Ons kan vir ander hoop gee, omdat God vir ons hoop gee, lees ek hier raak. Maar, kan ons hoop gee as ons self moedeloos en hooploos is? Want wat Paulus hier kom bied, is deur leefde hoop. Dis nie goedkoop hoop nie, dis nie oppervlakkig nie, dis eg, omdat hy God gehoor het. Maar wat doen ek en jy, wat op moedverloor vlakte sit, wat hopeloos voel in die omstandighede waarin ons sit, en het voel of God nie met ons praat nie? Wel, dis ook om Paulus' boodskap daar is, Paulus kom gee ook vir ons die hoop in ons omstandighede vir vandag. Ons allemaal het al gevoel dat ons moed wil opgee, maar dan stuur die Here 'n boodskapper in jou lewe. Dis nie noodwendige engel met vlerke soos het Paulus hier gehad het nie, maar dis dalk 'n vriend of 'n vriendin, 'n predikant of 'n boodskap wat jy ontvang het ergens. Dalk ook 'n kollega of dalk jou kind wat net vir jou 'n tikkie hoop kom bied. Die mense rondom Paulus is meestal heidene, maar dit val op dat hy hulle nie self direk tot geloof probeer bekeer nie. Dis nie Paulus se taak hier nie. Hy probeer eerder vir hulle 'n voorbeeld van geloof stel en hulle deur sy geloof dra. As ek kyk na mense om my en my lewe nou, weet ek dat ek hoop vind, nie noodwendig deur hulle woorde nie, maar deur die voorbeeld wat hulle stel en hoe hulle hulle geloof prakties uitleef. Ek wil jou vra, kan jy 'n keer onthou toe iemand anders se geloof jou deurgedra het in 'n moeilike omstandigheid, toe jou geloof gewankel het? Ek is seker daarvan elkeen van julle kan ja antwoord. En wat interessant is, is dat Paulus se optrede hier staan in sterk kontras met die van Jona, waarvan ons in Jona 1 lees. En ek het tog gedink om vir julle die kontras te stel, want ons het 'n keuse, gaan ons 'n Paulus of 'n Jona wees wanneer ons op 'n skip is en daar 'n krisis rondom ons is. Paulus is in die skip omdat hy God gehoorsaam. Jona is in die skip omdat hy ongehoorsaam is. Paulus praat die mense moed in, Jona lê in slaap. Paulus getuig van sy geloof in die ware God, om die heidene te verseker dat almal van hulle gered sal word deur God, maar Jona verkies om eerder oorboord gegooi te word. Paulus bewys liefde, al is die mense om vyandig gesind, terwyl Jona, al is die mense, die matroose hom ook goed gesind, is hy selfsugtig. Soos wie lyk ek en soos wie lyk jy as ons in 'n krisis kom? Soos 'n Jona of soos 'n Paulus? Paulus praat nie net nie, hy doen ook. Wanneer dit na 2 weke lig begin word, spoor hy almal aan om te eet. Hy weet hulle het niks geëet in hierdie tyd van spanning nie. Hy weet ook dat mense nou voedsel nodig het, want God gaan ingryp. En in hierdie ingrype gaan hulle hulle fisiese kragte nodig hê. Paulus sê dat die mense op die skip al vir 14 dae niks gehad het om te eet nie, omdat hulle in spanning gewag het. Dink ons in ons eie lewe dan kan 'n mens ook sien dat dikwels maak spanning en depressie dat mense nie eet nie. En dit maak dat mense verder verswak. Nou vir ons van buite af lyk dit logies dat al wat hierdie mense moes doen is eet. Hulle is immers op 'n boot, op 'n skip, wat vol koring is. Maar vir hierdie mense was hierdie krisis so groot, dat het net nie so vanselfsprekend was nie. Hulle was so angsbevange, dat hulle daar lank nie eet nie. Paulus bied nie hier vir die bemanning van die skip 'n romantiese champagne ontbyt aan nie. Hy is op die Titanic wat sink en die dekstoele is besig om rond te skuif. Die boot word heen en weer geslinger. Maar in hierdie omstandighede sien ons, en wat so pragtig is, in die Grieks kom het pragtig na vore, is dat Paulus hier nie met hulle praat soos wat ek nou met julle praat nie, maar hy skree vir hulle, en hy skree bo die geraas van die golwe, 'n boodskap van hoop. Hy skree vir hulle belofte wat sê, nie 'n haar op jou kop sal geraak word nie. En daar beloof hy weer 'n keer, niemand van julle sal omkom nie.
Hoekom kan ons vraag je Paulus vir hulle kos in die middel van een vaart? Het is so goed om nagmaal te houden in die middel van een brandgevaar. Maar wat Paulus hier doen, is dat hij kom sê vir hulle, dit is wat jij nou nodig het. En wat prachtig hier afspeel, is dat hij gee vir hulle een stuk 14 dae ouwe brood. Nou as ek op die skip was, was my broodjie al klaar na dag 1. Maar Paulus kom gee vir hulle nie net omgee om te sê eet iets nie. Deur vir hulle te herinner dat hulle iets moet eet, sê hy, God gaan met jou werk en jy moet iets eet om jou kragte terug te kry. Kom ons lees saam verder uit die boodskap. Dit is nou die 14de dag dat ons sonder kos klaarkom, het hy gesê, maar nou moet julle allemaal iets eet. Ons het krag nodig vir die laaste enkie land toe wat nog voor ons lê. Moenie bekommerd wees nie. Nie een van julle sal iets oorkom nie. Daar sal nie eens 'n haartjie uit julle kop val nie. Daarna het Paulus self 'n stuk brood geneem. Nadat hy God voor allemaal gedank het, het hy begin eet. Volmoed het allemaal sy voorbeeld gevolg en ook begin eet. Nadat 276 mense op die skip geëet het, het hulle die skip ligter gemaak deur die vragkoring in die see te gooi. Hy vat hierdie 14 dae oue stuk brood en hy seën dit en hy dank God te midde in 'n lewensbedreigende gevaar. Ek glo daar was nie 'n ou op daardie boot wat nie aan die einde van sy gebed gesê het amen. Selfs die grootste ateëës het op daai oomblik geloof gehad en God gedank vir hierdie belofte. Wat Paulus verder doen is, hy eet eers self die brood. En dan lees ons, hulle sê, almal het moed geskep en self ook begin eet. Sy voorbeeld gee moed. Omdat hy eet, eet hulle ook en so word hulle versterk. Hy maak hulle braaf met brood. Op daardie oomblik wil almal soos Paulus wees, kalm met vertroue in God. Tydens hierdie stormagtige rit openbaar Paulus die grootste vrede. In sy woordeskat bestaan die woord moet opgee net glad nie. En dit is hierdie vrede wat mense inspireer om soos hy te wil wees. Ek wil julle herinner dat Paulus het nie 'n snoesige gebedskamertjie gehad waarin hy gereeld kon terugkraak om gou Bybel te lees en te bid nie. Hy moes te midde van die gaas rondom hom met golwe wat slaan in verhouding bly met die Here, omdat die Here in verhouding bly met hom. Ek wil amper sê Paulus kom leer ons vandag om te bid. Here, wys vir my wanneer mense in 'n krisis nie net woorde nie, maar ook brood nodig het. Paulus kry dit reg om genadebrood, om lewensbrood in die middel van die ergste krisis denkbaar te bied aan mense. Hy gee genadebrood selfs aan Julius, die Romeinse offisier wat hom moet dophou, laat hy nie ontsnap nie. Hy gee genadebrood aan al die ander soldate. Hy gee genadebrood selfs aan die matrose wat 'n skelm plannetjie probeer beraam het om die noodreddingsbootjie te vat en stilletjies weg te vaar. En jy kan hoor dat as die matrose stilletjies die boot probeer steel, dat hulle eindelik gedink het, hierdie boot gaan dit nie maak nie, hiervan af wil ek afkom. Paulus gee selfs vir hulle genadebrood. Hy gee dit ook nie eers as die storm verby is, as alles kalm is en alles weer okay is nie. Hy gee dit, selfs al is sy eie krag te min. Hoe dikwels wag ons nie om genadebrood te gee met die verskoning, ek gaan self deur 'n moeilike tyd, ek kan nie nou help nie, ek is te besig, ek het 'n krisis by my werk, ek beloof as dit rustiger is, dan sal ek betrokke raak, dan sal ek weer gee, eers as die waters weer kalm is. Maar Paulus kom leer ons, breek die brood, deel die brood, vier die brood. Op die mees onwaarskynlikste tye denkbaar, kom bied die genadebrood, hoop in 'n krisis. Is jy nie ook honger vir hoop in hierdie tyd waarin ons nou is, in die derde golf van 'n pandemie nie? Ek is so honger vir enige stukkie hoop
Al is dit 14 dae ouwe stukkie brood, enige hoop, selfs verouderde hoop, wat so oud is soos die Bybel self, een tekstgedeelte uit Handelinge, is iets wat my weer kom hoop gee om my lewenskrag terug te gee. Die hele wêreld is besig om in die paniek te gaan. Die krisis is hier om ons. Maar as Godse mense, moet ons soos Paulus wees, wat weet waarom hy genade brood te kry, en om te weet dat al is alles om ons in 'n krisis, kan ons hierdie brood aanbied vir mense om ons. Dit is dan eg en deurleefde hoop. Dis hoop wat vir mense weer die krag gee om te weet dat God is in absolute beheer. God is die auteur van lewe en dood. Of ek lewe of ek sterwe, ek is in Christus. Of ek lewe of ek sterwe, ek behoort aan Christus. Sê Paulus op 'n ander plek in Romeine 14 vers 18. Die brood wat Paulus breek is nie in die normale sin van ons woord nagmaal nie, want hy breek dit vir mense wat nie in Jesus Christus glo nie. Maar toch doen Paulus met hierdie brood precies wat Jesus met die laaste nagmaal gedoen het, in die nacht waarin hy oorgelewer is. Paulus kom vat hierdie brood in die teenwoordigheid van almal. Hy neem dit en hy dank God daarvoor. Hy breek en hy eet dit. En hy deel die genade brood, die brood van hoop, aan elkeen. Want het is nie ons werk, en het is ook die Paulusse werk, om te besluit of mense het verdien of nie. Die aand wat Jesus verraai is, die aand waar die disciples allemaal rondom die tafel sit, het selfs Judas een stukkie brood gekry, een stukkie hoop. Judas het echter gekies om nie vanuit die hoop te lewe nie, terwyl die ander het. Paulus kom leer ons hier, dat om brood te breek in donker tye, is om met jou hand en met jou mond te bely, en te beleef dat God nog by jou is, en vir jou is. In die donkerste nag is daar hoop vir 'n krisis. Kom ons dit net so en ons bid saam. Here, leer my om altyd brood te breek in donker dae, ook saam met mense wat dalk nog nie glo nie, of wie se geloof klein en wankelend is. Vader, toe die aarde woes en leeg en donker was, toe u gees oor die diep waters gesweef het, het u gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. Here Jesus, toe die disciples bang was om te vergaan op die stormsee, het hy oorwinnend oor die water geloop, en daar was lig. Gees van God, toe allemaal op die skip gevrees het om te vergaan, het hy vir Paulus 'n droom van redding gegee, en daar was lig. Vader, Seun en Gees, bly by ons in die storms, die donker en die krisis. Laat u lig ook in ons harte skyn, sodat ons lig en hoop kan gee vir ander. Amen. Hierdie week wil ons jou uitnooi om 'n gewoonte te kweek, 'n broodgewoonte. En ek wil jou nooi om 'n lekker broodmandjie te pak en vir iemand voor te berei. Gebruik jou verbeelding, 'n lekker stuk brood of kaas of konfyt. Ek het sommer so 'n paar lekkernye ook ingesit. En bid dat die Here iemand op jou hart sal plaas vir wie jy dit kan gee. Iemand wat nou deur 'n krisis gaan en gaan gee vir hulle brood te midde van die hooploosheid. Te midde van die krisis om hulle. Daar's so baie mense wat nou deur 'n moeilike tyd gaan. En as jy nie weet vir wie jy kan gee nie, ons het 'n voorbiddinglys en daar's talle name op. Maar ek hoop dat die Here vir jou sal lei soos wat hy vir Paulus gelei het om op te staan in die middel van 'n krisis en te preek en te skree dat hoop vir elkeen daar is. Genadebrood is lewensonderhoud wat 'n mens uit barmhartigheid ontvang, sonder om iets daarvoor te doen. Vandag het die Here vir ons genadebrood gebied, sonder dat ons iets daarvoor gedoen het. In 1 Korintiërs 10 vers 17 skryf die apostel Paulus, omdat dit een brood is, is ons, al is ons baie, saam een liggaam, want ons het allemaal deel aan die brood. Mag die almagtige, barmhartige God die Vader van ons Here Jesus Christus deur sy Gees ons daartoe help om hierdie genadebrood te gaan deel. Amen.
As ek net daar kon wees, as ek net in sy oog kon kyk, as ek langs hom kon loop en sy woorde kon begryp, so ek dit waarlik glo, as hy dit self my sou sê. Geseend is jy, geseend is jy, waar die aarde sal beërwe, waar die hemele verdien, wat met skoon gewaste harte die Heer God sal sien, wat gevul word met waarheid, wat genade sal ontvang, wat een kind van God genoem word, wie sy hart na eens verlang. Geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy. Honger hart wil hy van sy diepste dors bevry, die eeuwelange stryd om die goddelikheid te kry. Dis harte wat begeer om te luister wat u leer. Geseend is jy, geseend is jy, waar die aarde sal beërwe, waar die hemele verdien, wat met skoon gewaste harte die Heer God sal sien, wat gevul word met die waarheid, wat genade sal ontvang, wat een kind van God genoem word, wie sy hart na iets verlang. Geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy. Waar die aarde sal beërwe, waar die hemele verdien, wat met skoon gewaste harte die Heer God sal sien, wat gevul word met die waarheid, wat genade sal ontvang, wat een kind van God genoem word, wie sy hart na iets verlang. Geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy, geseend is jy. Alberton Suid, 'n groeiende tuiste waar almal naby God kan wees.